Vandag doen ons iets wat ons nog nooit gedoen het nie. Wat se span gaan vandag wen? Hoera! 5 4 3 2 1 Leidraad. Ek kronkel soos 'n slang en my maag is vol water. Wat gaan julle wen? Kom vind uit by my. Ek gee dit 'n solid 8 uit 10. 3 2 1 Harde, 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 harde. Kyk, maak my miljoenêr. Woensdag aand om 7:30. Maak my!